volhard. Volhard. Staan elke oggend op met daai lied in die hart. Die Here het my geroep. Ek het die ewige lewe as prys. Ek moet deur sien. Ek gaan nou twee verskriklike verse vir julle lees. Dis julle reg. Twee verskriklike verse. Vers nommer 1. Markus 13 vers 13. Lees hom saam met my. 1 2 3. Wie tot die Julle gelees wat staan daar. As julle gedink het hy's erg, kyk hierdie ene. Lukas 21:19. Deur julle, julle moet hom saam lees. Sorry. 1 2 3. Deur julle Laat hom gou insing. Jesus het verskeie plekke in die Nuwe Testament gesê, julle moet volhard tot die einde toe. Beteken ons moenie moeg raak nie. Nou kan ek myself red? Kan ek myself red? Die antwoord is nee, net as jy gewonder het wat die antwoord is. Ek kan myself nie red nie. Maar kom ek sê vir julle wat agter in die agtergrond afspeel hierso. Ek kan onthou, ek was in my studentejare, ek was tweede jaar toe vra Vryheid Baptiste Kerk, iemand moet kom preek daar. En ek en 'n vriend wat atleet is, ek is nie atleet nie. Ek is nie atleet nie. As jy gewonder het, ek lyk net so, maar ek is nie. Don't let this fool you. En daar's 'n dam, Vryheid Dam, en hy's 'n ronde, mooi cool ronde dam. En ons is vier jong manne, waarvan twee atlete is en twee nie is nie. Maar jy weet nie, jy weet dit nie vooraf nie. Dis wanneer jy in die dam klim en jy swem om van een kant na ander kant toe, wat jy agterkom wie se atlete en wie gaan vrek vandag. En ons begin swem en ek sê vir julle halfpad, toe besef ek swem gaan nie werk nie, nou moet ek begin bid. En ek het regtig, ek was daai dag was ek oortuig ek gaan doodgaan. Ek het geswem en my arms is moeg, ek kry krampe in my arms en bene, ek's halfpad in die bak. En wat ek doen is ek dog ek gaan net 'n bietjie afsak om te kyk of ek die bodem kry, net om te ontspan en toe ek sak, toe besef ek as ek nie nou begin opswem nie, gaan ek regtig verdrink hier vandag. En ek swem toe weer op en toe besef ek nou is ek in die moeilikheid. Wat moes ek toe doen? Ek moes volhard. Want weet jy wat, as ek daar bid, dis wonderlik, maar as ek net gebid het, sou ek beslis die Here daai dag persoonlik ontmoet het. En as ek nie vandag hier gestaan het nie. En ek het nog nooit verdrink nie, maar ek hoor dis nie 'n lekker manier om te gaan nie. Daar's ander beter maniere. En wat sê ek vir julle met hierdie ding? Is dat jy kan nie ophou nie. Jy moet verstaan, ek en jy is nou in die middel van die dam en ek en jy moet swem om aan die kant uit te kom. Is hierdie die lewe die lekkerste plek om te wees? Wel, vir 'n paar van julle is dit lekker, ek is bly vir julle. Maar weet jy wat, soos jy ouer word, word jy gedurig herinner, hierdie lewe gaan jou onderkry. Eventueel, as Jesus nie gou kom nie, luister, gaan elkeen van ons doodgaan. Ek is jammer om dit met 'n smaal op my gesig vir jou te sê, maar dis die realiteit. En tot dan toe moet ek en jy swem. Ons moet dit net eenvoudig doen. Nou Efesiërs 2 vers 8 sê, julle is inderdaad uit genade gered. My volharding red my nie. My volharding maak nie dat ek vashou in die Here Jesus dwars deur hierdie lewe. Want die laaste ding, en ek sien dit gedure, weet julle hoeveel mense val uit? Ek sien dit in ons eie gemeente. Mense wat hier is, hulle kom aan die brand vir die Here, en dan 2-3 jaar later as hulle gone, dan sien jy op Facebook hoe sonnige leefstyl handhaf, en ek bedoel, dit breek my hart. Ek sien dit daagliks, hoe mense nie volhard in hulle geloof nie. En ek is hier om by julle te pleit, ouens, ons moet volhard, jy kan nie opgee nie. En luister, as jy die verskoning gebruik, maar die dominee het my seer gemaak. Hoorie man, as hierdie kerk dan nie vir jou werk, kry vir jou kerk waar die Here dien. Maar moet asseblief nie weggaan nie. Nie weggaan nie. Hier is hier die punt wat ek wil maak, is jy moet volhard. Ek kan nie saam met jou by die Here gaan staan en sê, Here, Albie was 'n nice ou, red hom man nie. Ek kan nie. Ek gaan verantwoording doen as ek die rede is hoekom Albie opgehou het om die Here te doen. Maar hy gaan self ook verantwoording doen daarvoor. Albie, ek hou van jou. Ek bedoel, gebruik jy my as 'n voorbeeld. So ek wil hê jy moet weet, daar's 'n verantwoordelikheid wat ek en jy het om te volhard. En daarom kan ek nie met sonde flirt nie. Ek kan nie. Die Here verwag meer van my en jou. Sê vir jou langs, die Here verwag meer van jou. Noag het vir 75 jaar het hy volhard. Nou, ons kan nou redeneer hoe lank het gevat het om die ark te bou. Jy kan 50 jaar, jy kan 120 jaar aan sit. Die punt is, hy het volhard tot die ark plaas. Abraham moes 100 jaar gewag het vir Isak om gebore te word. Moses het 40 jaar deur die woestyn met die volke en hy het nie eens saam in die beloofde land ingegaan nie en hy het volhard. Dawid, nadat hy gesien het wat die Here wil hy moet doen, nadat die Here aan Dawid openbaar het, daar kom iemand groter as hy, na sy dood 965 jaar het Jesus Christus gekom. Wat ek vir jou probeer sê is, my en jou lineaal is te kort. Ons meet net wat hier is. Ek en jy het 'n rol om te speel, maar
Dit gaan nie in ons tyd alles gebeur nie, en daarom moet ek en jy verstaan, ek en jy volhard, nie vir 'n prys wat ons in hierdie lewe kry nie, maar in Christus Jesus iets wat hierna kom. En daarom pleit ek vanoggend by jou, dalk is jy besig om lou te raak, dalk is jy besig om afvallig te raak, kom terug by die Here. Ek pleit by jou, kom terug by die Here. Ek ken of jy kan vorentoe kom. Hebreërs 13 vers 3 sê, hou hom, dis Jesus voor oë, dan sal jy nie geestelik. Hoekom sê die Hebreërs skrywer dit? Want hy sien dit in sy tyd ook. Die mense raak geestelik moeg. En dalk is dit jy vanoggend. En ek gaan vanoggend vir jou 'n geleentheid gee. Ek gaan vanoggend vir jou 'n geleentheid gee om op te staan en in jou hart te bid en te sê, Here, ek wil nie 'n oorgawe kom maak. Ek wil nie geestelik moeg wees nie. Ek kan sien die wêreld trek my, maar ek wil lewe met uitgestelde beloning. Ek wil lewe met die ewige lewe in gedagte. Ek wil lewe met die Here Jesus in oë. Ek wil nie 'n korttermyn beloningsstrategie hê nie. Ek wil juist lewe met die idee dat daar 'n groter prys vir my. En as dit nie jou hart vanoggend is nie, wil ek jou 'n geleentheid gee om daai verstelling in jou geestelike lewe te maak om te sê, ek wil my oë op Jesus hou. Want dis in hom wat daar hoop is. Daar's in hom wat daar verlossing is en dis in hom wat ek die ewige lewe kry. Wat is daar tog beter as dit? Enigiets anders as dit is maar net 'n kortstondige beloning wat soos mis die volgende oggend verdwyn.